Ek groet jou in Jesus Christus se naam. Hierdie is jou broer, jou vriend in die Here Jesus Christus, Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus, stand up for Jesus. En vandag wil ek graag met die jong klomp praat, met jong seuns, jong dogters wat voor die deur staan om, hoe kan ek sê, om groot besluite in hulle lewens te maak rondom 'n huweliksmaat, 'n jong vrou, jong dogter, 'n jong seun, 'n jong man. Ek wil gesels oor die huwelik en ook dit wat die Here ook op my hart lê om vandag met almal te deel. En ek gaan gou praat, ek wil dit nie te lank maak nie. Ek het so 'n rukkie terug het ek 'n bietjie gaan kuier by my seuns in die Kaap. En een van my seuns het vir my gevra, "Pa, ek soek graag jou opinie oor 'n sekere ding, oor 'n sekere aangeleentheid." En ek sê vir hom, "Praat maar, ek luister." Hy sê vir my, "Pa, hoe sal jy daaroor voel as ek op die einde van die dag, ek wil nie in sonde lewe nie, ek wil regtig voor die Here kan staan en ek wil 'n eerlike, eerbare lewe voor die Here lei en ek wil nie in sonde gaan lewe of doen wat baie jong seuns en dogters hier buite doen deur voor huwelik seks te kan beoefen en saam te kan bly, saam te kan intrek voor hulle trou en verloof raak en al daai ding nie. Pa, wat ek vir jou wil vra, wat is jou siening rondom my opinie?" Ek vra vir hom, wat is jou opinie? Hy sê vir my, as hy byvoorbeeld op die einde van die dag sy besluit maak en hy weet hy die persoon saam met wie hy wil oud word in sy lewe, hy het die vrou ontmoet, die vriendin waarvoor hy lief is, en maar hy wil nie, die lewe is duur, die lewe is vol uitdagings en om vandag te trou is nie goedkoop nie. Maar op die einde van die dag, kort en kragtig, vra hy vir my, "Pa, as ek byvoorbeeld op die einde van die dag besluit, ons bly nie saam nie, ons gaan nie saam intrek nie. Ek sal eerder van my kant af, omdat ek seker is van my saak, omdat ek respek het vir God en respek het vir haar, respek vir haar ouers het, sal ek eerder verkies om in die hof dadelik te gaan trou en dan outomaties, al gaan bly ons dan saam, dis 'n datum of 'n tyd vas te maak wat ons kan trou, maar dan het ons God se seën oor ons lewens en ons bly nie in ontrouheid en disrespek teenoor die Here, teenoor paale as ouerpaar en selfs my vriendin, weer die vriendin wat hy wil trou, sy ouers, hy is nie disrespekvol teenoor hulle, maar hy wil die dinge reg doen. Hy wil 'n pad saam met die Here stap. Hy soek God se seën oor sy lewe en dit is maar net die tipe mens wat hy is. Ek sê vir hom, my kind, kom ek vertel jou iets. Jy behoort aan die Here. Jy behoort nie aan my nie. Jy was net aan my geleen om jou groot te maak tot lof en eer van die Here. En jy's bo 18, jy's verantwoordelik vir jou eie keuses daarin, besluite. En ja, hoe voel ek daaroor? My hart maak, die hekke van my hart maak baie groot oop en jy het my seën daaroor. Want op die einde van die dag help dit nie, ons maak dit 'n show and shine, ons wil almal entertain, terwyl ons kinders op die einde van die dag in sondes lewe en vir die hel bestem word en weggegooi word nie. En ja, ek het eintlik massiewe groot respek vir die kind gehad en ek dink dit is nogal 'n rigting wat baie jong seuns en jong dogters sal kyk, juist omdat om in die huwelik te tree is nie vandag goedkoop nie. As 'n ou kyk wat trourokke kos en van die venues kos en dis ongelooflik wat dit kos om 'n ordentlike hoe kan ek sê, 'n trougeleentheid te skep. En ek het net respek vir die kind, want dit is op die einde van die dag wys dit net vir my die groot respek wat hy vir my het, ook die groot respek wat hy vir die Here het en wat hy vir die meisiekind, die jong meisiekind, die jong dogter het en vir haar ouers. Ek was eintlik uit die veld uit geslaan en hoe kan ek dit keer? Verstaan my punt, hoe kan ek dit van die hand wys as dit my kind sy eie keuse? Op die einde van die dag gaan hy voor God staan en hy wil sy lewe reg hê. Hy wil nie in sondes volhard in lewe nie, want ons weet hoe werk die lewe hier buite, dat ja, ons wil môre trou, ons wil so, dit werk nie altyd so uit nie. En dan van uitstel kom afstel en dan lewe mense in sonde en nie een van ons weet hoe lyk die dag van môre. Môre gaan jy in 'n karongeluk dood of jy weet, jy word geskiet of jy kry 'n hartaanval of wat ook al. En dan staan jy voor die hekke van die Here en voor die voete van God, voor sy troonstoel, en dan moet jy rekenskap gee en jy wil nie lou wees, jy wil vuurwarm wees vir die Here. So ja, ek was uit die veld uit geslaan, ek deel dit ook met die publiek, maar dis hoe die Here dit ook op my hart kom lê het. Ek was absoluut uit die veld uit geslaan. Dis nie iets wat 'n mens aldag sien en hoor nie. En ja, vir die kind het ek net respek gehad en ek is 'n groot voorstander van lewe en jy soek God se seën in hand van beskerming. Jy soek sy vrug en seën oor jou lewe. En dan moet 'n mens, om dit te kan doen, moet jy respek hê vir God, definitief. Nou, iets wat ek vir die jong seuns, vir die jong dogter vandag wil gee, 'n goeie voorbeeld in God se woord om te bid vir jou huwelik, vir jou seun, vir jou dogter se huweliksmaat. En daai voorbeeld van dit sal jy kry in die boek Genesis. En asseblief, ek sal graag verkies dat julle Genesis 24 op julle eie gaan deurlees. Is die hele hoofstuk wat jy kan gaan kyk. Dis 'n goeie voorbeeld van hoe om te bid vir jou seun en jou dogter vir 'n huweliksmaat. En dan wil ek ook vandag vir jou sê dat ja, die Bybel kan nie lieg nie. Die Bybel is ons fondament, riglyn en kompas en dit wys vir ons hoe ons voorgangers dit gedoen het. En Genesis 24, doen jouself 'n guns, maak jou Bybel oop by Genesis 24, dan lees jy daai stuk, daai hele hoofstuk, ja, vers vir vers deur. Daar's massiewe groot lewenslesse om daaruit te vat. Maar ja, kortliks opgesom sal ek sê, ek sal so 'n kort opsomming gee van dit wat ek aan julle wil verduidelik. Abraham stuur sy slaaf om vir sy seun Isak 'n vrou te gaan haal. Deur absolute geloof in God vertrou Abraham se slaaf die Here om vir hom te wys wie die vrou vir Isak is. Diep binne sy hart praat die slaaf met die Here. God verhoor sy gebede en alles val 100% in plek, net soos Abraham die Here vertrou het. Rebekka word Isak se vrou. Sy was letterlik van die Here afgebid vir Isak. God hou by sy beloftes. Die mens beplan sy pad, maar God beplan sy weë, volgens Spreuke 16:9. Die mens wik, maar God beskik. Dis absoluut die waarheid. Jy weet, iets wat baie belangrik is om te weet, is dat God ons pad klaar uitgelê het. God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. Daar is 3 paaie wat jy kan stap as jong man, jong vrou, selfs ons wat in geseënde jare is. Daar's 3 paaie of 3 roetes wat jy kan stap. Jy kan in God se perfekte wil wandel en dit is wanneer jy getrou en gehoorsaam is 100% aan sy woord. En dan kan jy natuurlik in God se toelaatbare wil lewe. Verstaan jy, dit is maar daar waar so 'n bietjie baie van jou eie ek inkom, wat jy God nie altyd, al is jy 'n Christen en 'n gelowige, al is jy 'n kerkganger en glo jy in Jesus Christus, maak jy God nie altyd deel van al jou besluite nie. Ek noem dit God se toelaatbare wil. En dan is daar natuurlik die woestynwêreld. Dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. En dis waar jy besluite maak sonder die Here en heel moontlik wat Satan jou gedagtes, jou denke beïnvloed en wat jy die verkeerde roetes, die verkeerde paaie vat. Gebed vir ons kinders en vir hulle huweliksmaats is baie, baie belangrik. God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Kinders behoort aan God, hulle behoort nie aan ons nie. Hulle word net aan ons geleen om hulle groot te maak tot lof en eer van die Here. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet en die wat volgens sy besluit geroep is. Wie hom eer, sal hy eer, wie hom minag, sal hy minag. As jong man, jong vrou, wil jy baie graag God se seën en vrug oor jou lewe hê. Veral as dit kom by die persoon met wie jy die res van jou lewe wil deel. Dit is een van die grootste, die mees belangrikste besluite wat jy ooit in jou hele lewensbestaan op aarde sal maak. 'n Huwelik is nie maklik nie. Dit kan definitief vir jou werk, maar dit kan ook heeltemal in jou gesig ontplof. Jy soek God se seën en vrug oor jou keuses en jou besluite. Gebed en vas is baie belangrik. Jy moet jou antwoorde van die Heilige Gees af kan kry. Onthou, deur menslike oë sal julle twee identiteite wees in vlees, maar in gees sal julle een wees op die dag wanneer julle, hoe kan ek sê, in julle huwelik tree. Dit is hoe God die huwelik bestem het tussen 'n man en 'n vrou. Twee mans kan nie een in gees word nie en twee vrouens kan ook nie een in gees word nie. Dit is waar vervloeking vandaan kom. Vir God is dit iets afskuweliks en verstootlik. Van ons mense hier buite het groter as God in sy Bybel geword. Ek het ook baie belangrike raad en wysheid wat ek met elke jong man en jong vrou vandag wil deel. Jy soek nie bagasie binne jou huwelik nie. Jy wil skoon begin. Jy wil absoluut nuut wees, geestelik en vleeslik binne jou huwelik. Gaan vir sonneblys en bevryding by mense wat deur God geroep en bemagtig is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Lees daarso 2 Korintiërs 7:1. Die Bybel sê jy moet geestelik en vleeslik gereinig word, want daai belofte is daar vir elkeen van ons bedoel. Jy wil glad nie met oop geestelike deure van sonde in jou lewe afskop nie. Jy wil absoluut vry wees van enige bindings, enige vloeke of selfs bloedlynvloeke wat van binne jou ouers se bloedlyne afkom, aan ma en pa se kant. Dit hang af hoeveel, weet, baie kere dan ma en pa weer ander huwelike gaan kry, dan word daar al meer en meer bloedlyne saamgevoeg wat 'n groot impak op jou lewe het. Verstaan my, of jy nou 'n seun of 'n dogter is. Paulus het dit geweet. Paulus het dit verstaan wat ek nou vir julle sê. Dit is hoekom hy die volgende boodskap in die boek van Korinte geskryf het. Luister mooi, spit jou ore. Daar staan geskrywe, luister elke jong man, elke jong meisiekind wat vandag na my luister, hoor hierso, hoor wat Paulus het die geestelike aspek van alles verstaan. En dis hoekom hy die Here dit ook op my hart druk vandag om met julle te deel. 1 Korintiërs 7 vers 25 tot 28, luister baie mooi. Wat die ongetroudes betref, het ek geen bevel van die Here nie, maar ek gee my eie mening as iemand wat deur die genade van die Here betroubaar is. Luister mooi. Ek meen dat met die oog op die swaar kry van die eindtyd, dit vir 'n mens goed is om te bly soos hy is. As jy getroud is, moenie skei nie. As jy ongetroud is, moenie 'n vrou soek nie, moenie 'n man soek nie. Maar as jy tog trou, doen jy nie verkeerd nie. En as 'n jong meisie, 'n jong seun trou, doen hy nie verkeerd nie. Maar luister mooi wat sê hierso, maar sulke mense sal swaar kry in hierdie lewe, en ek wil julle dit bespaar. My liewe broer, suster, elke jong seun, elke dogter wat vandag na my luister, daar's 'n vleeslike wêreld en daar's daar 'n geestelike wêreld. En die laaste ding wat jy in jou hele lewe wil doen, is om in 'n huwelik in te stap met 'n klomp geestelike bagasie wat van bloedlynvloeke en 'n klomp bindings. Baie van ons jong mense se lewens het uitmekaar val wat 'n jong man saam met hoeveel meisiekinders geslaap het, of die meisiekind het in haar lewe ook maar een of twee boyfriends gehad wat dinge nie meer uitgewerk is nie. En daar waar jy seks het saam, wat jy saam bly en saam seks het en saam verstaan, saam slaap, is daar 5 dinge wat met jou gebeur, en jy moet dit besef en jy moet dit weet. Die Here druk dit op my hart. Punt nommer 1, as jy saam met 'n persoon slaap, word jy een in gees. Dis punt nommer 1. Punt nommer 2, jy word nie net een in gees met die persoon met wie jy seksueel verkeer nie, maar ook met die bloedlyne, met alles wat deur die bloedlyne kom. Punt nommer 3 is daar 'n sielsbinding tussen jou en die persoon met wie jy geslaap het. En punt nommer 4, dis buite die eg, buite die huwelik, so daar's 'n vloek oor jou vir voorhuwelikse seks buite die eg. En dan punt nommer 5, die eerste persoon wat 'n jong meisiekind se maag, wat eerste met haar seksueel verkeer het, haar maagdelikheid gebreek. En daai maagdelikheid van haar dien as 'n bloedverbond, en as dit nie jou man is nie, dan op die einde van die dag moet dit gebreek word in Jesus Christus naam. So as jy deur God se oë kyk, geestelik lyk jou lewe soos 'n server, en uit daai server uit is daar 'n klomp internetkoneksies. Dis hoe jou lewe lyk as jy by baie mense geslaap het, of jy nou 'n seun of 'n dogter is. En dis wat ek bedoel met daai tipe bagasie, nie net bloedlynvloeke wat hierdie verskillende bloedlyne kom nie, maar ook daar waar jy self foute in die lewe gemaak het in sondige natuur met voorhuwelikse seks en almal wat jy saam mee geslaap het. Doen jouself 'n guns. Doen jouself 'n guns. Gaan kyk bietjie hoeveel egskeidings daar hier buite is. Dit is baie belangrik dat die grond goed en reg voorberei word voordat julle in die huwelik instap. Dit is hierdie tipe goed wat nie aldag ordentlik binne ons kerke gebeur nie. Baie mense, selfs Christene, gelowiges, het dit geonderskat. Dit is hoekom hulle lewens lyk soos dit lyk. Die Satan hou lekker partytjie in ons huwelike, en baie van ons mense is te geestelik blind en doof, selfs te geestelik dood om dit raak te sien. Waar God nie is nie, is Satan baas. Om te trou kom met baie, baie groot verantwoordelikheid. Wie betaal die prys as julle dit nie maak, as julle skei of wanneer die huwelik dit nie maak nie? Gewoonlik is dit die kinders. God se naam word in oneer gebring, veral as jou belofte aan jouself, aan jou eggenoot en aan God geen krag of waarde dra nie. God haat egskeidings. Daar staan geskrywe in Maleagi 2 vers 15 en 16: Die Here het man en vrou een gemaak, een in liggaam en gees. En waarom een? Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle, moenie ontrou wees aan die vrou, die man met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel, sê hy haat egskeiding. Egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees aan mekaar nie. Sorg dat jy die Here respekteer. Sorg dat jy die voorskrifte en bepalinge van God se woord gehoorsaam. God het die huwelik ingestel vir 'n doel en 'n rede. Moenie groter as God word nie. Baie het probeer, baie het gesneuwel. Party mense se huwelik bestaan uit hulle self uit. God is nêrens te sien in hulle dag tot dag besluite of bestaan nie. Jy kan nie vir God so dien nie. Jy sal nie sonder die Here kan staande bly nie. Die lewe is vol invloede en uitdagings. Daar is pornografie, mooi vrouens, mooi mans, baie verleidelike stemme wat praat in jou oor om die gras aan die ander kant te toets en te probeer. Vra my, ek was daar. Ek het die dag toe ek getrou het, ek sal dit nooit in my lewe vergeet. Dis die mens wat ek die liefde in my hele lewe het en wat vir my soveel beteken het in my hart. En ek kan onthou op my troudag hoe het ek voor almal gestaan en vir hulle vertel, sien julle hierdie vrou, ek is so lief vir haar, ek is so dankbaar vir haar wat die Here vir my gegee het. En ja, as die Here my bewaar en die Satan my uitlos, wil ek saam met haar oud word, ek wil vir haar goed wees, ek wil haar op my hande dra. En min het ek geweet, 'n paar jaar later sou ek haar so teleurgestel het en so weggeleef het van die Here af en nie altyd waardeer het wat God vir my gegee het, nie net vir haar nie, maar vir my kinders en hoe ek ontrou was. Ek breek het soveel keer in my lewe. En dit wil vir jou sê, ek was daar. Verstaan my punt, jy kan met hoe goeie intensies in die kerk instap. Niemand stap in daai kerk met die doel om weer te skei nie. Maar om in 'n huwelik te staan, vat baie, baie harde werk. En jy moet baie, baie naby aan die Here kan lewe. En jy moet die uitdagings kan sien. En in my geval was daar baie bagasie wat ek saamgevat het in my lewe. En Satan het gekapitaliseer. Maar dan moet ek ook eerlikwaar sê, ek was nie naaste my op die vlakke waar ek was geestelik as wat ek vandag is nie. En ja, jy weet, die ou waardeer nie altyd wat jy het nie voor jy dit verloor het nie. In my geval was ek gelukkig en het dit nie daai rigting geloop wat dit op egskeiding uitgeloop het nie, maar dit het nog steeds baie littekens en skade gemaak, maar niks is vir die Here onmoontlik nie. En dis ook vandag vir jou sê, jy weet wat, dit vat harde werk en om mekaar te respekteer en lief wees vir mekaar. En 'n vrou is nie 'n man se vloerlap nie. Jy moet jou vrou lief hê soos Christus die kerk lief het. En dis baie belangrik dat ons daai woorde verstaan, laat ons besef, ons word net geleen aan mekaar. Ons is nie ornamente of masjiene vir mekaar, of ons sit mekaar in glaskaste en dan wil jy iewers skielik die persoon verander soos jy hom of haar wil hê nie. Dit is nie wat die Here van ons verwag nie. Baie van ons verafgod mekaar, man of vrou, of selfs ons kinders ook. God hou absoluut niks daarvan nie. Ons word geleen aan mekaar en jy wil God die senterpunt, die fondament, riglyn en kompas van jou huwelik hê. Jy wil hom teenwoordig hê en dit vat harde werk elke dag van jou lewe. Jy kan nie die voet van die petrol afhaal nie. Maar kom ons gaan aan. Die Satan is 'n absolute foendie op hierdie gebied. Moet nooit ooit met jou broek op jou knie gevang word nie. Dit kan met enige een van ons gebeur. Maak nie saak of jy 'n man of 'n vrou is nie. Daar's net een wat goed is en dit is die Vader wat in die hemel is. 'n Huwelik verg baie, baie harde werk. God moet die fondament, riglyn en kompas in julle hele lewensbestaan wees. Dit is die enigste resep vir 'n suksesvolle huwelik. Ietsie vir die jong manne tussen ons. Jy hoef vir jou vriendin, jou meisie, jou vrou, jou belange op te pas nie. Met goeie geloof in die Here kan jy berge vermag. Glo my, vertrou onvoorwaardelik op hom. Net soos Abraham dit ook gedoen het. Luister hierso, ek lees ietsie vir jou. Luister mooi wat die Here op my hart sê. Jy hoef nie, baie mense voel, baie jong manne voel, Here, jy moet daar oppas. Verstaan jy, jy moet beklei. As iemand hier kom moeilikheid soek of in jou belange krap, dan moet jy vuiste slaan en jy moet vloek en skree en jy moet jaloers wees. Verstaan jy, jy moet 'n mens later raak wat jy nie wil wees nie. En dit is maar waar die liefde jou blind maak. En dis hoekom ek sê, dit is hoekom die Here ook hierdie woorde inbring, sodat ek dit met julle kan deel vandag. En ja, vertrou onvoorwaardelik op hom, net soos Abraham dit ook gedoen het. Luister hier, ek lees ietsie vir julle, daar staan geskrywe, luister mooi wat die Here hier gedoen het vir Abraham. God beskerm self Abraham se belange. Genesis 12 vers 10 tot 20, daar was hongersnood in die land, 'n baie swaar hongersnood, en Abraham het na Egipte toe getrek om daar heenkome te vind. Toe hy op die punt staan om Egipte binne te gaan, sê hy vir sy vrou Sarai: "Ek weet jy is 'n mooi vrou. Wanneer die Egiptenaars jou sien, sal hulle sê, dis sy vrou, en hulle sal my doodmaak. Maar vir jou sal hulle laat bly lewe. Sê tog maar, jy is my suster, dat dit met my goed kan gaan oor jou en my lewe deur jou toedoen gespaar word." Toe Abraham in Egipte aankom, het die Egiptenaars gesien hoe mooi sy vrou is. En toe die Farao se amptenare haar sien, het hulle haar by hom aanbeveel en sy is na die Farao se paleis toe gevat. Hulle het aan Abraham goed gedoen oor haar en vir hom kleinvee en beeste gegee, ook donkieslawe en slavinne, donkiemerries en kamele. Maar die Here het die Farao en sy huis met swaar plaag getref oor Sarai, die vrou van Abraham. Toe roep die Farao vir Abraham, vra hom: "Wat het jy my aangedoen? Waarom het jy my nie gesê sy is jou vrou nie? Waarom het jy gesê sy is jou suster, sodat ek haar as my vrou gevat het? Hier is jou vrou dan, vat haar en maak dat jy wegkom." Toe het die Farao aan sy amptenare bevele oor Abraham uitgereik en hulle het hom en sy vrou met al sy besittings uit die land uitgestuur. Wys jou maar net hoe die Here self ingetree het vir Abraham. Maar Abraham was ook 'n baie nederige, sagmoedige man. Nog 'n voorbeeld wat die Here gee, Genesis 20 vers 1 tot 7. Julle jong manne moet mooi luister vandag wat die Here gee. Genesis 20 vers 1 tot 7. Abraham het van Mamre af weggetrek na die suidland toe en hom tussen Kades en Sur gaan vestig. Toe hy op 'n keer in Gerar gewoon het, het hy voorgegee sy vrou Sara, sy suster. Koning Abimelek van Gerar het haar toe laat haal om met haar te trou. Een nag het God in 'n droom aan Abimelek verskyn en vir hom gesê: "Jy gaan sterf omdat jy met hierdie vrou wil trou. Sy is al getroud." Abimelek het nog nie met haar geslagsgemeenskap, so hy het nog nie seksueel met haar verkeer nie. Hy het nie geslagsgemeenskap met haar gehad nie en hy het gesê: "Here, sal u selfs 'n onskuldige nasie uitroei? Abraham het dan self vir my gesê, sy is my suster, en sy het self gesê, hy is my broer. Ek het dit onskuldig en sonder slegte bedoelings gedoen." Toe het God vir hom in die droom gesê: "Ja, ek weet dat jy dit onskuldig gedoen het. Daarom het ek jou daarvan weerhou om teen my te sondig en het ek jou nie toegelaat om aan haar te raak nie. Gee nou die vrou terug aan haar man. Hy is 'n profeet. Hy sal vir jou bid dat jy kan bly lewe. Maar as jy haar nie teruggee nie, moet jy weet, jy sal beslis sterf, jy en almal wat by jou is." Jy weet, my liewe broer en suster, jong seun, jong dogter, ek dink ons almal het 'n T-shirt in die kas, ons almal het eerste liefde gehad, en dinge werk nie altyd uit soos ons dit wil hê nie. En weet jy wat, vandag as jy groter is, besef jy hoe dwaas jy eintlik opgetree het en hoeveel skade en seer jy veroorsaak het, en vir wat? Vir niks, alles vir niks. Jy weet, ek het 'n jong vriend gehad, 'n jong man, 'n jong vriend wat ek voor baie lief was. En weet jy wat, een aand op 'n funksie, ek was nie betrokke, ek was nie by hom gewees nie, maar een aand het 'n ander man, of ander mans, of ander jong mans by sy, ja, hy was nooit getroud met die vrou sover ek weet nie dit, maar hulle het saam gebly en het iemand by sy meisie, by sy girl, of wat julle dit ook al wil noem, aangelê. En hierdie jong man, hierdie vriend van my, het nie baie lang, baie geduld gehad nie. En weet jy wat, dit weet, hier te kort, daar te lank. Het die manne mekaar gevat en hierdie vriend van my het een hou geslaan, een hou. En hy, die ou wat by sy meisie, by sy girl of sy vrou, wat jy dit ook al wil noem, aangelê het, hy het daai ou een hou geslaan, een hou. En hy het hom op die slaap getref en daai ou het in mekaar gesak en hy's op slag dood. En weet julle wat, vir dit is hy 10 of 15 jaar tronk toe gestuur en hy het nooit weer die buitelug van die tralies gesien nie. Die buite, weet, hy het nooit vryheid weer gesien nie, want in COVID tyd is hy ook oorlede binne die tronk. En weet julle, daar het ek gesien wat 'n skade kan gemaak word. Ons lees, time and again lees ons in nuuskoerante en goeters, hoe op die ingewing van die moment wat daar, weet, 'n derde party in 'n huwelik of in 'n verhouding of 'n vriendskap kom en hoe die mense op die ingewing van die moment iemand doodslaan met een hou en die skaar wat agterlaat, daar's nie 'n wenner in so 'n situasie nie. En so het ek dit ook gesien in sy lewe. Dit het vir my baie geleer in die lewe en tot vandag toe dink ek aan die persoon. Dis hoekom ek vir julle vertel, vir almal wat vandag na my luister, van 'n groot vriend van my wat ek verloor het. En hy het een fout gemaak, net op die ingewing van die moment, en hy was heel moontlik nog onder dwelms ook, en 'n paar doppe ingehaard, een ou wat hy slat en daai ou is dood, en hy is vir die res van sy lewe, het alles uitmekaar uitgeval, en daar het hy ook op die einde van die dag dood gegaan en gesterf. Wat is the moral of the story? What is the moral of the story? Jy sal nooit 'n vrou, 'n man kan oppas nie. As hy of sy wil rondloop, sal hy of sy rondloop. Jy sal dit nie kan keer nie, maar God kan dit keer. Hoekom? Want hy is die skepper van hemel en aarde. Op die einde van die dag is dit niks anders as geestelike aanvalle van Satan af nie. As jy die gordyne ooptrek, sit ou Satan in sy bose koninkryk agter alles. Die geestelike wêreld het 'n massiewe groot impak op die menslike bestaan op aarde. Jy kan nie verwag van iemand om op water te loop terwyl hy of sy sy hart vol klippe of bakstene is nie. Dit is common sense, daardie kite sal nie vlieg nie. Onthou, God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Jy glo in die Heilige Gees? Ja, Koert. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestesoog is toe. Maar ek kan jou verseker vandag dat hulle 'n realiteit is rondom ons en dat hulle deel van ons dag tot dag bestaan is. Moet hom nooit ooit in jou hele lewe onderskat nie. Nie deur jou eie krag nie, maar net deur die krag van die Heilige Gees binne jou sal jy hom en sy bose koninkryk kan weerstaan. Daar's absoluut geen ander manier of alternatiewe roete nie. Wees opreg soos duwe, versigtig soos slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van die vyand, want hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n bril op soek na iemand om te versind en te verskeer, en hy is 'n absolute foenie op hierdie gebied. En baie, baie belangrik, luister mooi wat ek vandag vir julle jong mense sê, maar ook vir die wat in huwelike staan. Luister mooi. Baie van julle wat vandag na my luister, wat klaar in 'n huwelik staan, het heel moontlik geheime tussen mekaar, wat jy ontrou was, of jy as meisiekind was ontrou aan jou man, of jy ontrou aan jou vrou. Hoor mooi wat ek vandag vir julle sê, daar moet geen geheime tussen jou en jou eggenoot binne die huwelik wees nie, glad nie. Dit is soos 'n geestelike skuifdeur binne jou huwelik in, wat Satan gebruik om julle te verwoes, aan te val en te vernietig. En 'n huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan nie. Klaar, die Bybel leer dit ook. Satan en Jesus lê nie op een bed en slaap nie. Lig en duisternis kan nie meng nie. Daar's nie 'n grys area nie. Olie en water kan nie meng nie. Klei en yster kan nie meng nie. En dis hoekom dit baie belangrik is om, jy weet, om al is dit hoe moeilik, al is dit hoe uitdagend, op die einde van die dag die waarheid te openbaar. En al betaal jy 'n prys op die einde van die dag, ten minste weet jy waarheen jy gaan. Jy kan God in die oë kyk en jy weet waarheen jy gaan. Op die ingewing van die moment kan enige persoon 'n fout maak, maar ek kan vandag vir julle sê, almal wat vandag na my luister, vergifnis tussen mekaar kan enige uitdaging of struikelblok binne die huwelik oorkom. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Ek wil vandag vir julle sê, julle luister na 'n man, julle kyk na 'n man, julle luister na 'n man wat baie foute in my lewe gemaak het. Ek het baie foute gemaak. Ek was verskriklik baie ontrou. Ek het verskriklik baie egbreek gepleeg. En ek was 'n absolute skande, nie net vir die Here nie, maar ook vir my vrou en my kinders en ook vir myself. Maar weet jy wat, die Here het my kom vergewe. En as die Here my vergewe het, wie is enige ander persoon, wie is Satan om dit ooit weer op te roep? En baie belangrik, op die einde van die dag, my vrou het 'n brief in die hand gehad. My vrou kon my skei. Maar weet julle wat? Nee, haar keuse was om te veg vir die huwelik. Haar keuse was om te luister na wyse raad. Haar keuse was om na die Here se riglyne te kyk in die Bybel. En sy het my onvoorwaardelik vergewe. Selfs 70 maal 7 is die woord van God ons leer. En sy het gebly bid, sy het gehelp beklei, sy het vasgestaan en sy het die Here absoluut vertrou. En weet julle wat? Kyk hoe die Here my lewe kom verander. Julle kyk na 'n man wat skuldig is op hierdie gebied, wat baie, baie foute gemaak het in my lewe. En kyk wat die Here met my gemaak. So, dit moet nooit sê, daar is nie hoop nie, want vir ons God is niks onmoontlik nie. Vandag werk ek vir die Here, ek is besig met my 12de jaar, ek is amper klaar wat ek na my 13de jaar toe gaan. Sonder salarisse, sonder eie eer, doen ek hierdie werk vir die Here. Absoluut, absoluut verniet. My vrou het in haar hele lewe nooit gedink, dit is wat God van my, 'n man wat in 'n beroep gestaan, sy eie besigheid, 'n transportbesigheid gehad het, en die Here het my oornag binne sekondes kom verander. En ek kyk wat doen ek vandag vir die Here, en hy word daardeur verheerlik. En ja, deur vergifnis is enigiets oorkombaar, en vir die Here is niks onmoontlik nie. En ja, sy het 'n brief gehad, sy kom my skei, en miskien het haar lewe vandag anders te gelyk as sy dit gedoen het. Maar in haar keuse, in haar besluit, in haar wee, in haar verhouding met God was haar besluit om nog steeds vas te hou en te veg vir hierdie huwelik. Sy het my onvoorwaardelik vergewe, onvoorwaardelik. Van die noorde na die suide, die ooste na die weste. Ons praat nooit oor, ons kyk nooit weer terug en ons kyk vorentoe. Want wie sy hand aan die ploeg slaan en ander omkyk wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. En vandag kyk julle, vandag luister julle na 'n man wat absoluut skuldig gestaan het. Ek was skuldig en ja, Jesus Christus, daai woorde, dit is volbring, is ook daar vir my, en sy genade is onbeskryflik groot, en het my gesuiwer en skoon gemaak, en was witter as sneeu, en vandag kan ek hierdie fantastiese werk, ek kan praat, want ek het 'n T-shirt in die kas, en as God my so kan verander, wat kan God in jou vrou, wat kan God in jou man se lewe verander, wat kan die Here in hulle lewens doen? En dis ook vir elke jong seun, elke jong dogter vandag sê, dat partykeer voel dit om weg te hardloop en alles weg te gooi, is partykeer die vinnigste, dis makliker, dit is, ja, baie mense verkies om net handdoek in te gooi vir niks, en nie baie van ons is bereid om die 7 sakke sout te dra en vir mekaar te beklei nie, maar 'n huwelik het sy goeie tye en het sy uitdagende tye ook, en laat ek vanaf jou sê, partykeer dink jy is in beheer, jy is nie in beheer nie, en dis ook vir elke jong meiskind, elke jong seun vandag kan sê, dis nie maklik nie, dis 'n massiewe groot besluit, en in jou gees en jou hart, moet jy kan seker wees, jy moet kan weet, dat hierdie persoon is 'n persoon wat jy liefhet en omgee, en dis 'n persoon wat die Here ken, 'n persoon wat respek het vir jou siel, en respek het vir jou ouers, wat respek is vir God, en wat dieselfde geloof stap, wat dieselfde Here aanbid en dien, en wat jy bereid is om saam oud te word, en ook die 7 sakke sout, nie altyd die geluk van die lewe te geniet, maar ook die uitdagings van die huwelik ook te kan trotseer, saam te kan trotseer. Want ek kan vanaf vir jou sê, dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan, en as jy daar opstaan, is jy 'n reus in hierdie geestesrealm, wat ek vandag vir jou sê, mag die Here ook hierdie woord wat nou geval het in elke jong seun, elke jong dogter se hart, maar ook vir jou wat 'n volwassene is, wat miskien 'n pa en 'n ma se ouer is, vir jou wat miskien ook 'n oortreder is, wat ook skuldig is aan al hierdie uitdagings en foute gemaak is, besef en weet, dit is net 'n knoppie ver, of net op jou knie te kan sak en tot die Here te kan bid. Enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. En as die Here my kan verander, kan hy jou ook verander. En vir ons God is niks onmoontlik nie. Vandag gee ek hom die lof en eer. Ons huwelik gee hom die lof en eer. Ons kinders gee hom die lof en eer. En ons kan ons steeds voorstap en 'n goeie voorbeeld stel vir ons kinders en bid. En as ons foute gemaak het, beteken dit nie altyd hulle moet dit ook maak nie. En dis hoekom my hart oop is. My geestelike deure van my hart is oop. En ek is daar om my kinders te ondersteun en vir hulle lief te wees en as hulle vra met wysheid te bedien en daar vir hulle te kan wees en te konstant te kan bid, want ek weet waar ek was en hoe ek gegly en geval het en hoe God my kom optel het. En dis my boodskap vandag aan elkeen. Die huwelik is nie vir sissies nie. Dis harde werk en ons moet eerbiedige vrees, liefde en respek vir God hê en vir sy woord. Ons moet dit onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Maar so lief as wat ons vir mekaar is, so moet ons ook kan beklei vir mekaar. En dis hoekom ek altyd die grootste respek vir my vrou het en selfs vir my skoonma wat my huwelik op die einde van die dag kom red het. Nie omdat sy wit voetjie gesoek het nie, maar omdat sy getrou en gehoorsaam was vir die Here en met wysheid gepraat en opgetree. Dit was die geheim. My vrou het nie haar ore aan dwaase uitgeleen nie. Sy het ook nie haar ore aan vriendinne wat in bars uithang en dag en nag by elke man slaap uitgehang. Sy het nie haar ore daar uitgeleen nie. Sy het haar ore uitgeleen aan die Here. Sy het aan die Bybel vasgehou. Sy het 'n moeder gehad wat die Here geken het, wat met wysheid gepraat en opgetree het en op die einde van die dag hierdie huwelik kom red. En want it takes two to tango. Verstaan my punt? Daar's altyd 'n doel en 'n rede vir alles. Maar die Here my kan vergewe, kan hy jou ook vergewe. En ja, ek wil net afsluit met 'n gebed. Vader, ek prys U vir die voorreg om U te kan verheerlik. Ek prys U vir die voorreg dat U die woorde soos kool op my lippe kom lê. Here, mag die saad wat nou in die harte van almal geval het wat vandag na my luister. Here, mag U die kunsmis in die water gooi en die lande inoes as die saad ryp is. My gebed is, Here, laat elke jong seun, jong dogter, elke huwelik van krag tot krag sal gaan, dat U hulle grondgebied sal vergroot. En ja, Here, dat U die suiwer egte evangelie na die tafel toe sal bring. Veral, Here, as ons kyk na huwelike binne die gemeentes, dat ons die grond goed en reg sal voorberei. As ons kyk, Here, na die statistieke, is daar foute. Maak nie saak hoe ons dit te probeer onsself verontskuldig nie. As ons kyk na die statistieke van hoeveel mense onder wit, bruin en swart geskei is, veral binne Suid-Afrika, ek praat hier van ander wêreldlande nie, dan wys dit vir ons, Here, dat maak nie saak hoe die kerk sy hand opsteek en maak of ons heilig, goed en perfek is voor U nie. Ons maak foute en somme hope daarvan. En ek vra vandag, Here, dat U die waarheid na die tafel toe sal bring. Dat ons geestelik en vleeslik sal kyk na die voorbereiding, die grond goed en reg sal voorberei. En dat ons almal 'n regverdige kans sal gee op 'n heilige Christelike lewe, Here, wat ons U onvoorwaardelik vertrou. Dis common sense, Here. Mense gaan nie op water stap terwyl hulle harte vol klippe is of hulle skouer vol bakstene is nie. Hulle moet in suiwerheid en heiligheid voor U kan staan. Dan stap hulle op water, want dan het Satan nie meer geestelike regte om hulle aan te val nie. Here, ek bid U seën oor hierdie leerstelling, dat dit in die gees en die hart van soveel jong manne en jong meisiekinders sal val en dat hulle hulle self rein en heilig sal hou, Here, vir 'n baie spesiale dag in hulle lewens, dat hulle respek vir U sal hê en dat hulle die Bybel sal getrou gehoorsaam en U absoluut sal verheerlik deur hulle geloof en hulle gehoorsaamheid. Ek prys U, dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring aan U God en Koning, kom al die lof en eer toe. Ek prys U daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen. Shalom, vrede van ons almagtige God word vir elkeen van julle toegewens. En net dankie vir almal se liefde en ondersteuning. En gaan kyk uit, ek het baie leerstellings wat gaan oor voorhuwelikse seks, wat gaan oor soveel leerstellings en, hoe kan ek sê, wysheid wat ek deel van voorbereidings as dit kom by die huwelik en ook hoe om dit te veg, daar waar julle in gate trap of toue, wat Satan toue span om julle tot 'n val te bring. Daar is soveel leerstellings en wysheid wat ek met almal deel om dit op die regte manier te hanteer en dit reg te beklei. As jy dit verkeerd beklei, sal jy nie oorwinning in jou huwelik kry nie. Maar as jy dit reg beklei, sal jy deurbraak en oorwinning vind in jou huwelik. Alles gaan oor die Bybel. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas en dis waar jou oorwinning, dis waar jou verlossing, dis waar jou deurbraak lê. En die boek van God, die egte suiwer woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is. Mooi dag daar vir almal, lief vir julle. Shalom, vrede, ons praat gou weer. Groetnis. Dankie vir die voorreg. Amen.